Vriende, ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Baie welkom vanmôre by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige oggend is dit my voorreg om saam met jou stil te word om na die Here se woord te luister. En mag die Heilige Gees hierdie boodskap in ons harte bevestig. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre twee verse uit Psalm 119. Die eerste vers is vers 11. Ek het u woord in my hart gebêre, dat ek teen u nie sal sondig nie. En dan staan daar in vers 105: U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Broeder en suster, in 'n nuwe jaar kan ek en jy nie een tree vorentoe gee as God se woord nie in ons hand is nie. Ja, die woord van God is lewend en kragtig en kan 'n mens se lewe vernuwe en verander en die wil van God aan jou bekend maak. Ons sien hoe die skrywer van Psalm 119 baie groot waarde heg aan die woord van God. Hoekom doen hy dit? Want die woord van God is die waarheid. Dit beteken vir hom geweldig baie. Dit is die lig vir sy pad en die lamp aan sy voet. In hierdie donker wêreld kan ek en jy nie anders as om die lig van God te soek nie en om te luister na dit wat hy in sy woord aan ons kom openbaar nie. Die skrywer sê, ek soek u met my hele hart in vers 10. Laat my nie afdwaal van u gebooie nie. Ek het u woord in my hart gebêre, sê vers 11, dat ek teen u nie sal sondig nie. Die woord van die Here gee vir ons die rigting. Dit dui vir ons die waarheid aan, sê Johannes 17 vers 17. Dit is goddelik geïnspireer, sê 2 Timoteus hoofstuk 3. En wanneer ek en jy die woord van God bestudeer, dit lees, daarin glo en ons eie maak, sal ons in die lig van God lewe. Die woord van God sal nooit verbygaan nie. Dit bly bestaan tot in alle ewigheid. En wanneer ons die woord van God deel van ons lewe maak, gee dit vir ons wysheid en insig sodat ons die wil van die Here kan uitvoer in ons lewe. In hierdie nuwe jaar wat voorlê, moet ek en jy ook die woord van God in die hand neem en dit deel van ons lewe maak elke dag. Dit is God se riglyn vir ons lewe. Dit dui die regte pad aan en dit bring vir ons lig in 'n donker wêreld. Kom ek en jy glo die woord vandag en ons lees die woord en ons maak dit ons eie en ons gaan doen wat God van ons vra. As ons die woord van God in ons harte bære, dan sal ons nie teen God sondig nie, want daarin leer ons sy wil ken ook vir ons lewe. Mag hierdie dag vir jou baie geseënd wees en kom ons gaan doen wat die Here se woord van ons vra. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie mooi dag wat ons uit genade uit U hand ontvang. En vir U woord wat vir ons so kosbaar is. Saam met die psalmskrywer van Psalm 119 wil ons ook vandag bely, U woord is die lig vir ons pad en die lamp aan ons voet. Lei vir ons deur U woord en Gees, o Here. Help ons om altyd volgens Jesus se wil te lewe en in sy voetspore na te volg. Dankie vir U woord wat ons gids is. Seën ook vir ons hierdie mooi dag en vul ons met U vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag vir u.